Hallo julle, baie baie welkom. Ek sal nou verduidelik waar sit ek hier soos 'n ryk man in 'n kamertjie wat iemand vir ons gehuur het. Maar ek is nou al rustig al. Ek weet nie hoe jou week geloop het nie. Maar ek nooi vir julle kom word 'n bietjie rustiger geso hier op hierdie Vrydag. Ek is nou terug by julle. Ons gaan 'n bietjie verder aan met daai wat ek verlede week met julle oor gesels het oor mense wat 'n invloed in my lewe gehad het en mooie dingetjies in my hart kom lê het. Ek wil nou vir julle nog 'n verhaaltjie gou vertel. Hierdie week het ek met Henry Kilian gesels. Ek wil nou met julle gesels hierdie keer, hier vanaand wil ek met julle gesels oor 'n man met die naam van Labelle. So kry julle koffietjie, wees rustig, land eers vir na hierdie week en praat dan nou met julle. Welkom weer terug. Soos ek gesê daar in die begin, nou dat julle nou 'n bietjie rustig geraak het, ons nou 'n bietjie kan luister na wat die Here vir ons wil sê vandag. Wil ek graag met julle praat oor mense wat invloed in my lewe gehad het met Bybelse waarhede wat ek kon anker in die skrif. En verlede week sien onthou het my gepraat oor Henry Kilian. En as julle nou nog nie gaan kyk het, gaan kyk 'n bietjie daar weer na daai video. Baie baie spesiaal interessante man in my lewe. Sulke mense wat sulke goeie memories in jou dat is laat en wat regtige indruk maak. Ek wil graag 'n bietjie vanaand aangaan met nog iemand. Ek wil vertel my iemand met die naam van Labelle. Maar kom ons kyk net die teks waaraan ek hierdie wil vasmaak vanaand. Nou, ek het al met julle gepraat oor Filippense, Kolossense 4 en veral vers 2. Mooi gedagtes aan vers 2. Sy sê volhard in gebed. Dan sê wees daarby saam met die gebed waaksaam. En dan gebruik hy ook die woord dankbaar. Hier waar ek en Winnie nou staan in die tyd van ons lewe en ons verhouding en die wyse waarop die Here met ons werk en ons elke dag baie by hom leer, is daar die wonderlike ervaring van dankbaarheid in ons lewens. Ek en sy het so rukkie terug 'n restaurant besoek, so ontbyt gaan eet. Skraap maar al die sentjies by mekaar en dan kan ons daar 'n chippy koop daar vir ontbyt. Ek hoop julle kry my jammer man. In elk geval, ons sit daar by die ontbyt en hier kom staan 'n manie langs ons. 'N netjiese swart man. Netjies aangetrek. En ek besef, hy kom nie van Suid-Afrika af nie. En ek het by Dr. Rudy geleer, jy begin, waar kom jy vandaan? En dan van daar waar jy vandaan kom, kan ons dalk 'n gesprek hier rondom die Here Jesus. En ek sê vir hom, ek sien daar is iets van die naam van label op sy hem. Hy sê nie, is Labelle. Ek sê, dit klink, hy sê, dit is Frans. Hy sê vir my, hy kom van die Congo af. Ek sê vir my, hoe het jy gekom hier in Suid-Afrika? En toe vertel hy, sê, ek gaan my story vertel, daar is nou nie baie mense in die restaurant nie, en toe neem hy tyd uit, en hy vertel vir ons, sy verhaal, hoe hulle daar is, 'n 14-jarige seun, het hulle die oorlog beleef, op daai stadium in Congo, baie wrede oorlog, en onder andere het hy deur 'n geweldige ervaring gegaan, om te sien hoe sy ouers voor hom vermoor is, en hy sien sy 4-jarige sissie, en hy grip haar by die hand en hy hardloop, hy sê, ek het net gehardloop, en tussen mense geland, wat allemaal by mekaar gekom het, en probeer het om vir mekaar beskerming te bied, hy sien die proses, toe verloor ek my sister, ek verloor haar, en toe alles nou verby is, kry ek haar nie, en hy sê, het oorals waar gesoek, my kry haar nie aan nie, hy het later toe Suid-Afrika te gekom, in die proses het in Suid-Afrika geland, en hy het nogal redelijk suksesvol geword in die restaurantbedryf, as 'n kelner het nogal baie goed gedoen. Hy sê, maar hy bly soek na sy sister, hy kon haar nie in die hande kry nie. En toe op 'n dag, ping iemand om op Facebook, met sy sister se naam. Hy sê, en toe hy dit oopmaak en hy sien na haar gesig, toe sien ek my ma.
Hy het al gesien toe sy 4 jaar oud was, maar toe sy nou vrou is, skat so 28, toe sien hy sy ma, toe weet hy, toe sy suster. En sy het toe vir hom vertel van die trauma wat deur sy lewe gegaan het, was so erg gewees, dat sy kan die kinders baar nie, sy het al die kinders aborteer, natuurlik, as gevolg van die geweldige trauma wat deur sy lewe gegaan het. En hy sê, weer na alles, is ek hier, in hierdie restaurant bring hulle die maas en die kinders en die paas en die kinders kom na my tafels toe. Hy sê, want as ek een kind sien, dan sien ek my sussie en dan wil ek help. En die mense ervaar dit. So hulle bring al die kinders daar vir hom toe. So aan sy tafels is waar die kinders speel. En dan sê hy die volgende, hy sê, na al die dinge waar deur ek gegaan het, is ek so dankbaar. Ek vat hom toe in sy arm en ek sê vir hom, jy weet Labelle, jy is een van die min mense wat beteken, wat verstaan wat beteken het om dankbaar te wees. Daar is nergens seker een groter en een mooier eigenskap wanneer een mens kan dankbaar wees. Ek het met julle gepraat oor die woord vir genoeg of tevrede wees met een Henry. Maar hier is een man wat dankbaar is. Geweldige achtergrond, baie pijn. En dan gaan daar een lig in sy oog op. En hy kan een verskil maak vir kinders en mense rondom hom net, omdat hy dankbaar is. Dankbaar vir die werk wat hy kan hê, dankbaar dat hy nog heel is, dankbaar dat hy het oorleef het, en dankbaar dat hy ons kan bedien. En ek het so klein gevoel in daardie oomblik, toe besef, hoe min dink ons aan dankbaarheid. Jy weet nie waar hierdie in jou lewe gaan nie, maar arm is die mens, wat nie weet wat dankbaarheid is nie. Gaan tel nou jou seëninge soos hy lied sing, een vir een, en kyk wat het die Here vir jou gedoen. En jy sal sien, die donkergoed val net af, maar die versoeker wil ons in die donkergoed vasthou, maar die lig wat ons in die Here Jesus Christus het, is hy dankbaar. Die dag toe die Here met sy vinger in jou hart kom raak het, en jou verlos het, van jou verlede en wie jy is, en jou sy kind genoem het, hy sê, vandag is jy saam met my in die paradys, vul my en doen die sy harte met dankbaarheid. Mag die Here vir jou seën, mag hy vir ons kom leer van gebed en volharding, namelijk wees waaksaam, en dan sê hy, en wees dankbaar. Kom ons bid net saam. Here, dank jy dat die Gees ons kom bevry. Ons is nie vastgevang in ons gebrokenheid nie. Ons is nie vastgevang in ons teleurstelling, in ons pijn, in ons traumas nie. Maar iewers hier in die donker te sien ons die genade, en dan dank ons die Here dat ons, hoor dit vir ons by die naam roep, en maak ons dankbaar van in hierdie tyd, wanneer ons een tyd van chaos leef, om te voel hoe dat vir ons nader trek aan u, en ons net in die teenwoordigheid ons self vind nie, maar dat ons levens gesond raak, en vanavond saam my vriende, te midde van alles wat hier ons gaan in hierdie wereld, ook miskien die trauma van nou, is ons so dankbaar, om in die woord te kan lees, dat ons moet leer om wat dankbaarheid is. Ons eer die daarvoor, sien my vriende Here, sien my vriendinne, moet ook jong mense wat luister hierna, miskien iemand wat hoop opgegee het, miskien iemand wat baie seer het. Vanavond Here kom hou hulle hande vast geestelik en sê, kom ons leer wat het is om dankbaar te wees. Asseblief, kom leer vir ons daarvan. Amen. Die Here seën vir jou, ek kan nie sien die pyn waar deur jy gaan nie. Ek ken nie jou swaarheid. Ek weet nie waarom soos hierdie jong dametjie wat kinders aborteer die hele tyd. As gevolg van die pyn en die trauma van haar lewe nie. Ek weet nie waar deur jy gaan nie, my vriend of my vriendin. Maar die Bybel sê ons moet dankbaar wees. Want daarin vind ons krag en energie, die teenwoordigheid en die wil van God. Mag die Here vir jou seën, mag vir jou genadig wees. Tot ziens, tot ons mekaar volgende week sien soos die Here wil, en ek sien het feit om verder met julle so 'n bietjie te gesels oor mense wat 'n indruk in my lewe gemaak het. Tot ziens.